Hallo, nou gaan ons kyk na die exponentiale funksie. Y is gelyk aan a mal b tot die mag x. Ons gaan nou kyk na die invloed van a en die invloed van b op my exponentiale grafiek. Nou wat belangrik is met my b-waarde, b gaan ons groter as 0 hê en b mag nie gelyk wees aan 1 nie. Die rede daarvoor is, as b gelyk is as aan 1, is enige x-waarde wat ons daarin vervang 1, en dus gaan ons nie exponentiële grafiek kry nie, maar net 'n horisontale grafiek. Om die invloed van a aan te dui, gaan ons na die volgende twee vergelykings kyk, met 'n 5 vir a se waarde en 'n min 5 vir die a, vir die tweede grafiek se waarde. Kom ons vul gou die y-waardes in. Onthou, ons gaan die min 2 in x se plek in vervang, so dit gaan wees 5 maal 2 tot die mag min 2. So 2 tot die mag min 2 gaan vir my 'n kwart gee, omdat die negatiewe eksponente breek maak, so dit gaan 5 op 4 wees my finale antwoord. En dan min 1 gaan dan 5 op 2 wees. En kom ons volg die res in. Nou gaan ons gou ons grafiek teken vir die eerste ene. Hier het ons die grafiek getrek. Ons sien hy's eksponensieel. Hy's sy y-waarde is positief en hy neig vanaf na hy neig 0 toe in die negatiewe rigting van x, en as x groter word en hy word positief, dan word y al hoe groter. Kom ons skryf gou die waardes in vir ons tweede grafiek en dan teken ons gou ons tweede grafiek. Hier sien ons y-waardes vir ons tweede grafiek, en ons sal nou sien dat al ons y-waardes is negatief as gevolg van die min 5 wat maal met ons a tot die mag x daarso. En jy sal sien die waardes is presies dieselfde soos ons eerste grafiek, behalwe alles is in die negatief. So kom ons skets hom en kyk wat gebeur. Hier het ons hom nou geskets en ons sal sien dis die speelbeeld van die eerste ene in die x-as. So die x-as het hy speelbeeld, dit beteken dat waar al my y-waardes hierso positief is, is dit nou presies dieselfde identiese getalle, maar net negatief. En dis die invloed van my a, maak dat hy of in die boonste helfte is, my y-waarde positief is, of dat my y-waarde negatief is, as my a-waarde uit 'n negatiewe bestaan. Nou gaan ons kyk na die invloed van b op my eksponensiële grafiek. Eerstens gaan ek weer eens dieselfde grafiek gebruik wat ek in die eerste bladsy gebruik het, 5 maal 2 tot die mag x, wat ons weet vir ons 'n positiewe eksponensiële grafiek gaan gee. En nou, interessant genoeg, gaan ek 'n y is gelyk aan 5 maal 2, en nou is daar 'n min voor my x, my eksponent x. Nou wat ons geleer het uit ons eksponentwette uit, is dat daai min x kan ons ook skryf. Ons kan hierdie hele funksie oorskryf, of as y is gelyk aan 5 maal 1 op 2 tot die mag x. So nou is my b-waarde 'n breek. So ons sal sien, met die eerste enetjie is b groter as 1, en hier by ons tweede enetjie is b tussen 1 en 0, ons b-waarde. Goed, jy sal onthou, ek het gesê dat b moet groter as 0 wees, en hy mag nie gelyk wees aan 1 nie, dus hoekom ons nie is gelyk aan tekentjie by ons bekkies het nie, omrede b nie gelyk is aan 1 nie, maar tussen 0 en 1 gaan hy altyd vir ons 'n breek gee, met die eksponent daarso, by die noemer, en kom ons kyk, kom ons vul gou ons waardes in, en ons skets hom gou. Jy sal nou sien, as ons nou hierdie een gebruik, die y is gelyk aan 5 maal 1 op 2 tot die mag x, as ons b as 'n breek skryf, en ons vervang nou die eksponent x in met min 2, gaan die 2 tot die mag min 2, gaan die noemer weer my teller word. So dit gaan word 5 maal 2 tot die mag 2. So dit gaan wees 5 maal 4, en dit gee vir my 20.
en nou hierso by die min 1 gaan het wees 5 maal 1 op 2 tot die mag min 1. Die 1 op 2 tot die mag min 1 gaan vir my 2 gee, omdat die min exponent my noemer weer 'n teller maak, so dan is dit 5 maal met 2 en dit gee vir my 10. Daar het ek nou die rest van hulle ook uitgewerk. Nou wat jy interessant sal sien met hierdie, is dat die twee grafieke omtrent die vergelykings precies dieselfde lyk, behalwe daar is 'n x en daar is 'n min x. En as ons kyk na ons waardes hierso, is dit nou precies die teenoorgestelde van hierdie, waar my x waarde 2 was en sy y waarde 20, hierso is dit waar hy min 2 is, is hy 20. En so ook die ander kant, waar my x waarde min 2 was, was dit 5 op 4, is hierso waar die x waarde 2 is, is dit 5 op 4. En dit gaan ons nou duidelik sien op ons skets, dat hulle teenoorgestelde van mekaar is. Nou as ons na ons twee eksponensiële funksies kyk, sal jy sien hierdie neem toe, soos ons in die eerste video gesê het, hy neem eksponensieel toe, sodra x toeneem. En hierso sal ons sien, met die min x, is nou die teenoorgestelde effek. Hy neem af, hoe meer my x waardes toeneem. En so ook sal jy sien, al twee het 5, wat 'n positieve a is, dus sal hy bo die y as wees, want hy sal positieve waardes hê. So hier het ons 'n opsomming van die invloed van A en B op my eksponensiële funksie. En jy sal sien dat A kan of positief wees of negatief en my B kan groter as 1 wees en tussen 0 en 1. Dit beteken hy is in 'n breekvorm. So dit beteken met hierdie kombinasies het ons 4 moontlike kombinasies van ons sketse se algemene vorm. So kom ons kyk gou. As my funksie groter is as 0, a groter is as 0 en my b is groter as 1, byvoorbeeld, as dit is, y is gelyk aan 2 maal 3 tot die mag x, dan sal my grafiek, as dit my x-as is, daar is my y-as, sal hy positief wees en 'n positiewe y-waarde hê. As hy byvoorbeeld 'n positiewe a het, maar hy het 'n b wat 'n breek is, byvoorbeeld, hy is gelyk aan 2 maal 1 op 3 tot die mag x, dan sal ons sien dat dit nog steeds my x en my y-waardes gaan hy afwaarts beweeg hoe groter my x word en my y gaan groter word hoe groter my y word. Nou kyk ons na 'n geval waar a kleiner is as 0, maar sy b groter as 1. Byvoorbeeld, y is gelyk aan min 2 maal 3 tot die mag x. Hy lyk baie dieselfde soos die een bo, behalwe in my a is 'n negatiewe. Dan sal ons sien, my skets, as my x en my y as, gaan negatief onder die x as lê, die y waarde gaan negatief wees. En jy sal sien, dis die speelbeeld van daai ene in die x as. En hierdie een is die speelbeeld van die ene in die y-as. En dan laastens, die een waar ons a kleiner is as 0 en ons b 'n breek is, byvoorbeeld, y is gelyk aan min 2 maal 1 op 3 tot die mag x, dan sal ons sien, as dit my x en my y-as is, dat my grafiek die speelbeeld gaan wees van hierdie ene met 'n negatiewe a-waarde en sy speelbeeld om die y-as, of ons kan sê dis die speelbeeld van die een met 'n positiewe a-waarde en 'n breek vir die b-waarde in die
X-as sal jy sien, daar word hy gevorm. En dit is die vier basiese vorms wat ons kry in eksponente.